Ons gesels nou met die prokureur Shani van Niekerk en dit is 'n opvolggesprek oor huwelikswette. Hallo Shani. Môre. Shani, kom ons begin net gou met bietjie agtergrond ten opsigte van hierdie wet. Kom ons begin by die aansoek was in die hof op 11 Maart van hierdie jaar waar die applikant gevra het dat 'n gedeelte van die egskeidingswet ongrondwettig verklaar word. Die wet het voorheen gestel dat 'n herverdelingseis slegs beskikbaar is vir partye wat getroud is voor 1 November 1984. Die applikant het in die hof gevra dat daardie beperking van wanneer jy getroud is afgeskaf word en dat 'n herverdelingseis beskikbaar is vir enige party en daardie aansoek is toe suksesvol in die hof gewees en die uitspraak is 11 Mei ontvang. Kom ons geniet gou-gou vir ons luisteraars wat dalk nie verstaan wat aangaan nie net in alledaagse taal. Met ander woorde, as jy 'n huwelikse voorkontrak gehad het, sê hierdie wetgewing nou dat jy steeds jou eggenoot of die persoon wie jy skei kan hof toe neem en aanspraak maak op 'n gedeelte van hulle bates. Verstaan ek dit reg? Ja, ons moet net onthou dat dit slegs van toepassing is op die een kategorie van mense wat getroud is, is 'n HVK's. Daar's drie maniere waarop 'n mens getroud kan wees: binne gemeenskap van goedere, buite gemeenskap van goedere met die aanwas en die derde kategorie is buite gemeenskap van goedere sonder die aanwas. En dit is hierdie groep mense wat geaffekteer word. Wat dit beteken is, buite gemeenskap van goedere sonder die aanwas het altyd beteken wat myne is is myne, wat joune is is joune en ons deel niks nie. Met hierdie nuwe uitspraak is 'n herverdelingseis nou vir daardie groep mense beskikbaar en dit beteken ongeag van wat daai HVK sê, is joune dalk nou myne ook. Ek dink 'n paar mense is dalk nou baie bekommerd oor hulle bates en jy gaan dalk soos jy sê baie meer oproepe kry. Maar vertel ons bietjie wat is 'n herverdeling eis of 'n 7-3 eis? Vertel ons wat is dit? Herverdelingseis is in terme van artikel 7-3 van die Wet op Egskeidings. Dit beteken dat ongeag van wat die HVK sê, kan die hof in sy eie diskresie sekere bates aan die ander gade oordra. Wat partye moet onthou, hierdie is nie nou 'n outomatiese eis van ek kry nou halfte van my man se goed nie. Jy moet nog steeds daai eis bewys en jy bewys dit deur te sê ek het direk of indirek bygedra tot my man se boedel of tot die groei van daai boedel. Nou versigtig, ek noem man, maar ons lewe in 'n nuwe wêreld waar daar baie vrouens is wat die broodwinners is. Vrouens wat die bates het en hierdie eis maak dit deur ook oop vir mans om te kan eis by daardie vrouens. Nou ek wil weet, wat sal oorweeg word in terme van 'n bydra wat jy gemaak het tot die bates, want baie mense wat byvoorbeeld mamas is wat by die huis bly kan ook natuurlik argumenteer, maar ek weet nie of jy dit in die hof kan argumenteer dat ek 'n bydrae gemaak het. Jy weet ons wat oorweeg sal word? Verseker, daar's twee tipe bydraes. Jy kry direkte bydraes. Direk is maklik. Ek het van my pensioengeld in my man se besigheid gebelê. Ek het finansiëel bygedra en dis maklik om te bewys. Die indirekte bydraes is waar dit interessant word en daardie hof het diskresie om 'n wye verskeidenheid goed in ag te neem en dit sluit nou in 'n ma wat na die huis gekyk het, wat na die kinders gekyk het, wat die kinders op en af gery het skool toe, wat haar man bygestaan het, jy weet sy aamkandy was by besigheidsontmoetings en uitetes. Daai vrou se indirekte bydrae kan nou ook in ag geneem word. Jy noem die hele tyd dat die hof diskresie het. Wat beteken dit? Dit beteken dat geen saak is dieselfde nie. Die hof gaan elke saak op 'n saak tot saak basis hanteer en dan 'n besluit neem wat die hof in daardie feite in ag wil neem of nie in ag wil neem nie. Verskriklik interessant en kan partye wat reeds geskei is en ek dink hierdie is 'n groot vraag. Nou terug aan hof toe en sê ek wil van my man of vrou se bates weer gaan eis. Ongelukkig nie. Die eis is nie terugwerkend van aard nie. So ongelukkig as jy reeds geskei is, is daardie deur nou vir jou toe. Maar partye wat tans besig is om te skei of oorweeg om te skei, vir hulle is daardie deur oop. Wat ons net ook moet onthou, is dat die grondwetlike hof hierdie uitspraak nog moet bekragtig. Die Hooggeregshof van Pretoria het die uitspraak toegestaan, maar dit moet nog bekragtig word deur die grondwetlike hof. Wanneer jy oproepe kry, jy het voor die onderrig nou vir ons gesê jou telefoon lui sedertdien. Wat is van die vrae wat die kliënte het?
Die vraag is, kan ek nou eis? Het ek 'n eis? Wat beteken hierdie eis? En ongelukkig is daar soveel paartjies wat my bel wat sê, maar ek is reeds geskei net laas jaar en ek het niks gekry nie, wat nou? En is ongelukkig, daardie persone kan ek nie help nie. Tjie. Is dit dat die mense wat nou deur egskeidings gaan op die oomblik dan half dit net bietjie stadiger vat, dit stapie terugvat sodat hulle wag vir daai wet om bekragtig te word? Definitief. Ek meen ons het in die laaste, ons weet al van hierdie sake van laas jaar Oktober se kant af en ons het sake so bietjie terughou en sê kom ons wag 'n bietjie, kom ons kyk wat doen die hof. So dis verseker so. Ek wil weet kan partye hulle HVK's wysig en hoe want baie mense sal uiteraard nou dalk dit wil gaan wysig om hulle self te beskerm. Jy kan jou HVK wysig, maar dit is nie 'n maklike proses nie. Jy en jou gade moet eers ooreenstem en ek is nie oortuig dat man of vrou nou gaan sê oeh, jy's bekommerd, kom ons verander die HVK nie. Maar indien die partye toestem, kan hulle die hof nader in terme van 'n aansoek wat jy die hof vra om jou HVK te wysig. Dit is agter 'n baie lang en duur proses. En aggenome hierdie nuwe wetgewing, wat sou jou advies wees vir 'n persoon wat sê ek wil my bates beskerm, wat myne is moet myne bly ten alle koste, maar ek wil tog so graag met hierdie mooi vrou trou. Dit is 'n baie moeilike vraag wat ons nou tans het en dis waar die familiereg is op sy kop en alles is grys. Na my mening is die beste manier op die stadium is om te trou buite gemeenskap van goedere met die aanwas en dan jou bates uit te sluit in terme van die aanwasbedeling. Te sê hierdie eis, jy weet my pensioenfondse, my eiendomme, dit moet nie deel vorm van die aanwas nie. Shani, ek dink jy hierdie wet, wat sal die uitwerking wees? Gaan ons sien dat minder mense trou, gaan ons sien dat skei sake leliker word? Wat dink jy sal die uitwerking van so 'n wet wees? Ek dink definitief minder mense gaan trou, want ek dink baie mense gaan sê, "Wel, weet jy wat, as ek nie my bates kan beskerm nie, dan trou ek net eerder nie." En dan verseker egskeidings, hierdie tipe 7-3 eise is baie moeilike eise om te bewys in die hof. So die sake gaan gewoonlik hof toe. So die verhore is soveel langer. So ons sien definitief 'n toename in litigasie wat voorlê. Jo. So jy as regskenner sê dat die besluit, die wysiging wat gemaak is, regverdig is? Ek dink daar is baie voordele en nadele wat ons moet in ag neem. En dit hang natuurlik af van watter kant van die munt jy val. Ek het kliënte aan beide kante van die munt. Ek het die mans kliënte wat sê, "O nee, ek wil my bates beskerm," en dan het ek vrouens kliënte wat na 'n 30 jaar huwelik vir my sê, "Mashani, hoe is dit regverdig dat ek hier uitloop met niks na 30 jaar nie?" En dan kom ek terug na daai wat ek gesê het, elke saak moet op 'n saak tot saak basis hanteer word. Daar's nie 'n one size fits all vir hierdie nie. Ons moet werklik kyk wat is regverdig en billik in elke saak. Dink ek persoonlike herverdelingseis moet toegestaan word na 'n jaar of 2 jaar se huwelik? Nee, maar na 30 jaar huwelik moontlik so. Nou ek is dalk 'n man of 'n vrou besig met 'n egskeiding en ek hoor nou vanoggend vir die eerste keer van hierdie wysiging aan die wetgewing. Wat staan my te doen as ek wil hê daar moet gekyk word dat of my HVK gewysig word of dalk dat ek eis? Al natuurlik as jy reeds 'n prokureur het, klim op die foon, bel jou prokureur en sê, "Wat is hierdie waarvan ek hoor? Het ek nou 'n eis? Wat beteken dit vir my?" En natuurlik as jy nie 'n prokureur het nie, is jy welkom om my te kontak. Hulle kan jou kontak, maar ek wonder nou skielik wat van die wat die geld het om dalk 'n prokureur te bekostig nie. Kan die staat vir jou hiermee help of nie? Daar is legal aid vir persone wat onder 'n sekere kerf 'n inkomste het en ek is seker dat die legal aid en die law societies wel ook bewus is van hierdie uitspraak. Shani, dit gaan dalk 'n simpel vraag wees, maar jy het gesê dit moet nog bekragtig word. Is daar 'n kans dat dit omgekeer kan word? Daar is altyd so 'n kans, maar ek twyfel. Die aansoek was ongeopponeerd in die Hooggeregshof, so hy sal ongeopponeerd voortgaan in die konstitusionele hof. Maar as dit dalk nou iewers 'n oomie met baie geld is, kan hy nou nog dit hof toe neem. Ek is nogals onseker of jy op hierdie stadium kan tussen beide tree nou dat die saak grondwetlike hof toe gaan. So jy vra vir my vas. Maar ons sal navorsing doen en uitvind, ja. Ek wil ook vir jou hierdie vra. Ons het nou genoem dat mense dalk nou meer skrikkerig sal wees om in 'n huwelik te tree vir al hierdie, ek wil nie die woord selfsugtig gebruik nie, maar vir al hierdie wat baie is oor hulle goedjies, jy weet. Wat sou jou raad wees vir so 'n persoon wat regtig waar steeds hulle bates wil beskerm?
Ek dink jy moet kies wat vir jou belangriker is, om met hierdie mooi vrou te trou en jou lewe saam met iemand te deel of om jou bates op te pas. Ek dink nie enig iemand moet noodwendig in 'n huwelik gaan met die denkwyse van o, jette, ek wil nie hê sy moet my goed vat nie. Dalk moet jy dan heroorweeg of jy wil trou of nie. Jo, hierdie is omtrent 'n gecompliseerde situasie. Familiewet is omtrent op sy kop, soos jy sê. Dis baie interessant volgens Shani. Al hierdie inligting wat jy met ons deel, regtig, soos want ek was nie hier vir die eerste gesprek nie en hierdie sit alles net so 'n bietjie meer in perspektief. So dis werklik wonderlik om dit te hoor. Ons is amper uit tyd, maar ek wil vir jou hier ook vra. Is daar enige iets anders in terme van familiereg wat ons moet dophou vir die volgende paar maande? Hierdie het ons nou vir 'n paar weke dopgehou, soos jy sê, want dit was baie, baie belangrik. Is daar iets anders wat wetgewing betref, ander sake, wat enigszins familiereg kan beïnvloed? Vir die huidige nou, kom die kort termijn, volgende jaar of so, niks werklik nie, maar die familiereg verander so vinnig. Ons kan môre hier sit met 'n nuwe wending. Ja, maar jy hou dit vir ons dop. Ek hou dit dop. Baie baie dankie Shani dat jy saamkom kuier het en soos sy sê, as jy nie 'n prokureur het nie, kontak die vrou, jy kan hoor sy weet waarvan sy praat.